Wat 'n liedjie ons laasweek gesing het. Ons het 'n kinderliedjie gesing. Wat 'n liedjie was dit geweest? Kan julle onthou? Begin met 'n F. Daar's vissies in die water, né? En daar's voeltjies in die lug en daar's diere op die grond. Wie het dit als gemaak het, die Here? Ja, dis hy, die blommetjies en die riete en alles. Nou wil ek gou vir julle vra, wat is hierdie? 'n Visie, dis 'n vis, né? Waar het julle hierdie visie al gesien? Sonder oogies, sonder niks, net so. Het julle al so 'n visie gesien iewerste? Waar het julle dit gesien? Kan julle onthou? Riley? Belang? Weet julle waar? Op die? Op een van Sissie se prentjies, een van Jana se prentjies. Ja, waar nog? Het julle dit op 'n kar gesien? Sien nou wat jy gesê het, 'n kar, né? Nee. Waar het jy gesê? In die Bybel. In die Bybel is daar ook vissies. Hier sit dit, die visse vermeerder. Hy het baie gebruik gemaak van visse. Ja, maar meeste van die tyd dan gaan ons hierdie prentjie op 'n kar sien, agter op 'n kar, op die boot agter of op die bumper voor, om nou julle taal te gebruik, dan gaan ons nou hierdie visie sien, hè? Wie van julle weet wat beteken die visie? Dis nie 'n visserman se visie nie. Dit beteken nie die oom of tannie wat hierdie kar ry, hulle gaan vis vang nie. Hulle is nie vissermanne nie. Weet julle wat beteken dit? Dis Jesus se visie. Dis Jesus se visie, ja, maar wat beteken dit, né? Ja. Ons is Jesus se kind, dis amper reg, jy gaan so in die regte rigting in. Hierdie as jy nou wil fancy wees, né, dan skryf vir mamma en pappa wat is die regte woord? Die regte woord is ichthys. Dis nou as jy Grieks praat, né? Ja, dis hierdie C H T H I S. So dis eintlik die visie se naam, ichthys. Nou in die verlede was die Jode baie vervolg gewees. Weet julle wat beteken vervolg? Dit beteken as jy in Jesus Christus glo en hulle weet dit, dan word jy doodgemaak vir dit. En nou om seker te maak dat almal Christene is, het die Jode 'n slim plan uitgedink. Hulle het byvoorbeeld gegaan en maak hulle net so op die grond of teen die muur. En dan kom iemand anders verby, né? En hulle sien dit en dan maak hulle dit. En dan sien hulle dit is die visie. Wat beteken die visie? 5 woorde wat jy moet onthou. As ons hierdie Grieks wat ek nou hierso die ichthys, daai fancy woord, né? As ons dit nou vertaal in klein Afrikaans, moet jy net 5 woorde onthou. Jesus Christus, Seun van God, Seun van God en Verlosser. So die visie is die hele opsomming van die evangelie. Jesus Christus, die Seun van God, die Verlosser. So dit is 'n getuienis wat ons uitdra. Dis nie te sê ons is Christene as ons die ding op ons kar het of in die huis iewers nie. Dit is 'n getuienis van Jesus Christus, Seun van God, wat ons Verlosser is. So gaan julle dit kan onthou, 5 woordjies. Die visie beteken Jesus Christus, Seun van God, ons Verlosser. So dit moet julle vir my vir volgende week onthou. Reg so. So julle moet nou uitkyk. Waar sien julle oral hierdie visie? En dan tussen julle maatjies by die skool, dan gaan maak jy so en dan kom jou maatjie en jou maatjie maak so en dan sê julle getuig dan, hè, deur hierdie teken, deur hierdie visie, getuig julle Jesus Christus, Seun van God, Verlosser. En dit is eintlik die opsomming van die hele evangelie. Evangelie, daar's 4 van hulle. Dis die eerste 4 boeke van die Nuwe Testament, Matteus, Markus, Lukas, Johannes. So die visie is 'n opsomming van die evangelie van Jesus Christus, Seun van God, wat ons Verlosser is. Gaan julle uitkyk vir hierdie teken? Ag, julle my volgende Sondag kom sê, en dan moet julle daai 5 goedjies onthou. Vra vir mamma en pappa om julle te help onthou, né? Goed, kom ons bid gou saam. Hemelse Vader, dankie dat U die visie gebruik as 'n getuienis, Here, dat ons dan soos ons rondbeweeg hierdie week en ons sien die teken, hierdie ichthys teken, dat ons kan agterkom aan Jesus Christus, Seun van God, ons verlosser. Dat ons dan weet, Here, dat dit so 'n getuienis kan wees. Here, en as ons soms so om tafel sit, dat man en vrou sommer net elkeen 'n streepie trek. Een boogie die kant toe, aan die bokant en 'n boogie aan die onderkant. Here, hierdie twee boor vorm dan hierdie visie. En die visie is 'n getuienis. Jesus Christus, Seun van God, verlosser. Mag ons dan daardie getuienis nie net maak en teken en plak nie, maar mag ons dit ook gaan uitleef. In Jesus naam alleen. Amen.